wil doen. Help ons om ore te hê vir die Gees, Here, om te hoor wat U vanaand wil sê. En ons loof U daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Dankie Sarita. Make His face shine upon you, and be gracious to the Lord, turn His face toward you, and give you peace. Kom ons loof die Here, kom ons sê. Jesus. Loof sy naam. Loof voor Jesus. Loof voor Jesus. Halleluja, loof voor Jesus. Laat ons Jezus verwaarloos, dus daarom wat hy was, dat we handen. Loof voor Jesus, loof voor Jesus. Loof sy wonderlijke naam, die wonderlijke naam van Jesus. Kom on, sê vir hom. Make His face shine upon you, and be gracious. The Lord shine His face toward Jesus. you. See, we agree. Amen. Jesus. The Lord is King of all. Wat 'n voorreg vandag om U te eer, om U te loof, om U te aanbid, sê Jesus. Koning Jesus. Koning Jesus. Koning Jesus. Sê vir hom vandag hoe groot Hy is vir jou. What a great God we serve. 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 Hallelujah to the Lamb of God. Mistra mondo ostiseleska. Aki lof, aki eer, die aanbidding. Loof die Here, loof die Here, loof die Here. Ons het gekom om te eer, om te loof, om te aanbid. Vader, die naam is verhoog voor alles. Om te erkennen. Ons dankie Jesus. Om te erkennen Jesus. Laat ons die Heer behazen om omre vista. Sila mabaste de vista maante. Dankie Here. Dankie Here. Dankie Here. Verhoog is die Here. Vista na basha bate. Rasuro nos iketele de desu. Jesus. Goeie van die kerk. Ons loof U, ons bring U in eer, ons bring U in lof. Daar is niemand soos U, Here. Daar is niemand soos U, Here. Daar is niemand soos U, Here. Loof U heilige naam. Halleluja, kom kerk, halleluja. Halleluja, halleluja. Kom op, roep my, dankie Jesus. Dankie Jesus, dankie Jesus. Die woensdag aan se bid vir ons klaar aan U. Ons dankie daarvoor, Here, in die wondernaam van Jesus. Amen en amen. En amen en amen en amen en amen. Goeienaand almal. Dis goed om by mekaar te wees. Dis goed om die Here te eer vanaand. Dis ons bid hier aan, maar ons het gekom om die Here te eer en te aanbid vir sy groot dade, vir die lewe wat hy gee, die oorvloedige lewe in Christus vir ons. Amen.
Ek kan die sitplekke neem, ons gaan die woord van die Here oopmaak. Weer eens wil ek sê vir al ons gaste op Livestream, baie welkom. Al ons gemeentelede op Livestream, baie welkom. Al ons vriende, welkom. Ander gemeentes, ook baie welkom. Ek wil vra dat u sal share, soveel as wat u sal share, sal ek bly wees, as u vandag se woord sal share, want ons sal aan Sondag aangaan, met oë wat sien en ore wat hoor, en dan sal ons verder aangaan met ons preke vir die maand, want ek wil die Here eer vanaand vir elkeen wat hier is, om die tyd uitgekoop het, om hier te kan wees, om te kan hoor, wat sê die Here vir ons. En in tyd ons in die hele maand, is toch oor die Heilige Gees gepraat, oor die dade van die Heilige Gees. Vanaand wil ek praat oor te luister na die stem van die Here. Om 'n oor te hê om te luister na die stem van die Here. Dit help nie jy het die Heilige Gees krag, jy het die Heilige Gees beloftes, jy het alles omtrent die Heilige Gees, maar daar lê 'n gebrek aan ore wat hoor. Partykeer dink ons hoor, maar partykeer twyfel ons hoe ons hoor, maar kom ons hoor, wat sê die woord van die Here vir ons? Kom ons bid net saam. Vader, dankie vir die woord. Dankie dat die woord so akkuraat is. Dankie dat die woord lewend maak. Dankie dat die woord herstel bring in ons lewens. En ons dankie daarvoor in Jesus wonderlike naam. Jeremia 29 vers 13 sê, en die hoofstuk vir die hoofdeel van vanaand se woord is, hoe om die stem van die Here te hoor. Hy sê, en julle sal my soek en vind, as julle na my vra met julle hele hart. Dit is wat Jeremia 29 vers 13 sê. Hy sê, en julle sal my soek en vind, as julle na my vra met julle hele hart. Julle sal my vind, as julle my soek. Daar's verskillende fasette van hoe ons luister na die woord van die Here. 'n Ontvanger is soos 'n radio-ontvanger en 'n televisie-ontvanger, wat luister na dit wat uitgestuur word, of wat 'n sending, 'n frekwensie uitgestuur word die ontvanger wat die woord van God hoor, is die ontvanger wat jy wat 'n oor het, en jy wat 'n hart het, en jy wat 'n siel het, en jy wat 'n liggaam het, wat elke faset van die golwe van God se stem hoor en reageer op dit. Hy sê alles, hy sê, die ontvanger van die radio TV sein is so vir die gelowige om die Here se stem te ontvang deur die Heilige Gees. Daar moet 'n verwagting wees. Om die Here se stem te hoor, moet daar 'n verwagting wees. Dit help nie ek is 'n bidder, maar ek het nie 'n verwagting nie. Help nie ek se Bybel lees en ek het nie 'n verwagting nie. Dit help nie ek wil in die gawes van die Here beweeg, maar ek het nie 'n verwagting nie. Dit help nie ek het 'n getuienis, maar ek het nie 'n verwagting om die Here daai getuienis te gebruik. En daarom, julle weet ons het krag ontvang om die Heilige Gees sodat ons getuies kan wees vir die Here. Hy het nie gesê ons gaan predikers wees nie. Hy het gesê ek en jy moet 'n getuie vir hom wees. Nou 'n getuie moet van God hoor. Hy moet van die Heilige Gees hoor. Hy moet die besturing van die Heilige Gees hoor. Elke faset, selfs wanneer jy die Bybel oopmaak om te lees, moet jy die sein kan ontvang wat van die Here afkom, wat vir jou die woorde gee, dat die woorde wat hy spreek, om te kan luister wat hy wil sê, en deur sy woord met elkeen van ons te kan praat. Ek wil nie sê, maak 'n nuwe begin, hierdie begin van die lockdown se einde op groep 3. Kom ons begin met 'n nuwe besluit. Dat jy sal nie jou Bybel oopmaak as jy nie 'n noteboekie langs aan het. Maak 'n besluit en sê, ek sal nie my Bybel lees as ek nie 'n noteboekie langs my het, vir die rede dat ek weet dat my sein, my ontvangs, gaan die strome van die Heilige Gees ontvang en die Here gaan met my praat oor my lewe, oor my toekoms, oor my besluite. Die Here gaan met my wees.
as ek luister na 1 Tessalonisense 5 vers 23, hy sê, en mag hy, die God van vrede, julle volkome heilig maak, en mag julle gees, siel en liggaam geheel en al onberispelik bewaar word by die wederkoms van die Here Jesus Christus. Wat sê hy? Die God van vrede julle volkome heilig maak en mag julle gees, siel en liggaam geheel en onberispelik bewaar word. Vir wat is dit? Gees, siel en liggaam is vir God belangrik. Waarom? Want die liggaam is dit die draer van die siel en die gees van God wat in jou is. So wanneer hy met jou praat, jou ore moet kan hoor, jou hart moet kan verstaan, en jou verstand moet vernuwe word en verryk word, dat jy kan hoor, dat dit is nie ek nie, maar hierdie is die stem van die Here. Is dit nie 'n groot amen nie? So ons is nie dood op die aarde nie, ons is lewendig, want van die gees van God kom en hy maak die lewe lewend binne in ons. Wanneer God praat, wanneer die gees van God iets sê in jou lewe, wanneer hy iets bevestig in jou lewe, dan as hy praat, dan bring hy jou hele liggaam in stilte. Hy bring jou hele gedagteswêreld in stilte. Want wanneer hy praat, dan is sy stem oorheersend, maar tog 'n sagte stem. Ek sal vir julle uitwys. Hy sê die Here praat, maar nie soos ons. Hy sê, maar die Here praat en ons hoor nie wat hy ons sê, omdat ons met 'n besige lewe besig is. We are busy to be too busy. Vandag elke mens met wie jy praat sal vir jou sê, wow, dit gaan rof. Maar dis 'n stelling van woorde, 'n speel van woorde. Want nog toe ek 12 was, het die dag 6:00 in die winter nog donker gewees en hier 6:30 en lig geword. En ek bedoel, nou is baie jare ouer as toe ek 6 is en nog steeds Junie maand 6:30 is dit nog besig om dag te word en dan vanaand 5:30 is dit weer besig om donker te word. So die dag is nog altyd dieselfde ure, maar ons denkwyse het vol verskonings geword. Verskonings om te sê dat ek hoor nie en ek het nie nodig om te hoor nie. Hy sê, die Here praat, maar ons hoor nie wat ons, hy sê, wat ons is besige mense, ons ontvangers is nie ingeskakel. Die ontvangers wat jy het vir jou DStv, buitekant, as hy net so 'n bietjie van koers afgaan, dan is die beeld weg. Nou die aand kom ek by die huis en ons wil iets kyk op die TV en toe maak hy sulke lyne, ek vra toe vir Gladys, wat gaan daar? Sy sê, nee, ek weet nie, en ek het net agter die TV aan die antenne-draad geraak, en toe is die beeld vir jou 100%. Maar so is dit in die geesdimensie. So is dit in die geesdimensie, die strome wat na jou ore toe kom, dinge wat na jou toe, na my toe kom. As my emosie in die pad is, dan druk ek die stem van die Here weg. As hierdie ding na my toe kom, en is 'n ding wat swaar op my dra, en ek neem die besluit, en ek neem die oorheersing van die emosie, dan kan die Here praat, maar ek sal hom nie hoor nie, want ek het my aandag gevestig op dit wat my aandag nou nodig het. En jy kan maar sê amen. Want my emosies, my gewete en al die dinge wat saam met my gaan, die sielsmens, is die blokkade partytjie, want ek raak haastig, ek raak betrokke, ons almal het 'n werk, ons almal gaan na 'n werk, ons raak betrokke daarin, maar die Here het nooit by die huis gebly nie, hy is nog altyd saam met jou, al is jy by die werksplek. Hy help jou om kundig te word in jou werksplek. Hy bring vir jou nuwe idees in jou werksplek. Dis hoekom die kinders van die Here promosies kry, omdat die Here gee vir hulle die vermoëns om te dink in 'n ander dimensie, as ons die oor het om te hoor wat sê die Here. Halleluja. Die Here praat maar en ons hoor nie, want ons is besige mense, ons ontvangers is nie aangeskakel nie. Nou hoe skakel ek die antenne aan? Om bewus te word, tyd te maak dat ek kan hoor. My tyd wat ek maak gaan nie net oor om te hoor nie,
die tyd wat ek die Here uitkoop is ook om te sê, en ek moet ook hoor en kan sê wat sê die woord van die Here. Nou sê hy in Romeine 12 vers 1 en 2, en dit het ons al so baie al gehoor, maar ek sê nou en nog 'n keer, hy sê die woord word aan die wêreld gelykvormig. Hy sê word nie aan die wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Dit het vir my 'n betekenis vir vanaand. Dat ek moet herhaaldelik my gedagte vernuwe deur die werking van die Heilige Gees om my gedagte gevange te neem, dat my gedagte vars vrugte kan gee. Ou brood werk nie. Bethlehem is vol van vars brode. Die Gees van die Here is vars elke môre. So by my vernuwing van my denke, die vernuwing van my gemoed, dit beteken ek bring my hele lewe in orde met die woord van die Here. Met ander woorde, ek rig my toe, ek by die vernuwing van die woord van God, word my gedagte, my denkpatroon word dan vernuwe deur die woord wat die Here nou vir my gee. Daarom sê ek vir jou, moet nie na die Here toe gaan sonder 'n noteboekie. Want die Here gaan met jou praat. Die Here gaan openbarings aan jou wys. Die Here gaan innerlik openbaringe vir jou gee. Uit Efesiërs 1 sê, met verligte oë en 'n verstand en 'n openbaring en 'n krag sal hy jou aandoen. Waaroor? Omdat hy deur jou wil kommunikeer. Die Here praat nie soos wat ons verwag hy sal nie. Halleluja. Die Here praat nie soos wat ek en jy verwag hy moet praat nie. Die Here praat nie wanneer ek vir hom sê hy moet praat nie. Die Here doen nie soos wat ek sê hy moet doen. Die Here doen omdat ek hom verwag. As jy iemand verwag, jou afspraak is 7:00, jy verwag hierdie mense om te kom, dan is daar 'n uitkyk vir hulle. Come on, kerk. Daar's 'n uitkyk. Daar's 'n verwagting. Die Here praat omdat daar 'n verwagting is. Wanneer daar 'n verwagting is, dan sal die Here jou nie teleurstel. Hy sê in Matteus, hy sê klop en sal vir jou oopgemaak word, vra en sal vir jou gegee word. Waaroor? Hy is die God, hy is God, daar's geen ander. Hy is God, Jahwe Elohim. Hy is God, Jahwe Adonai. Hy is die God, die groot ek is, die onvergelykbare God. Maar daai God sê jy hoef nie alleen te wandel nie. Jy hoef nie alleen te wees nie. Ek wil kommunikeer met jou. Ek wil met jou verhouding bou. Daarom sê in Openbaring 3:20, ek staan by jou hanteer en ek klop. As jy oopmaak, wil ek inkom, ek wil maaltyd by jou hou, want ek wil sien, ek wil verandering bring. Ek wil in jou lewe kom bly. Ek wil seker maak dat dit waarmee jy jou wandel of jou verhouding met my eg is. A communication God. A God that speaks, continually speaking. Bring life where there's lifelessness, to bring life. To make sure the children are gathered together as a hen gathers her chickens. So the Spirit of the Lord wants to gather the church, speaking out of one King, out of one Lord, one man, speaking out of the head of the church, who is Christ. Een koning sê, hy sal nie met ons praat soos wat ons verwag nie. Hy sal nie skree nie om jou aandag te kry nie. God will never scream at you. Die Here sal nie op jou skree nie. Want die Here het 'n manier om op die sagste manier, op die sagste aanraking, op die sagste plek in jou lewe, het hy 'n manier om eers om weer die vrees van die Here terug te bring. Waar sonde terugval, as mense besig om terug te val, jy weet 2 maande laas in die kerk, miskien voel jy vandag my hart is koud, ek is nie op die plek waar ek moet wees nie. Nee,
Jy kan nie wees nie, want die Here lewe binne in jou. Jy het hom nie in die kerk gelaat 2 maande laas nou kom haal nie. Hy is saam met jou huis toe. Hy is saam met jou in jou elke dag se wandel. Hy is saam met jou in jou huis. Hy sien hy hoor wat jy praat. Hy hoor wat jy doen. Waarom? Want hy is by ons. Hy is met ons. Nou begin hy na te sê. Hy sê en hy gaan nie skree nie, want Openbaring 3:20 sê ek staan by jou hartsdeur en ek klop. Ek bewys jou toe Moses met God gepraat het en sê, sal jy my kom praat 1 Konings 19, 12 en 13, hy sê, en na die aardbewing 'n vuur, en in die vuur was die Here nie, en na die vuur 'n gesuis en 'n sagte koelte. Jy sien, hy het gedink dat die Here gaan kom in 'n storm. Hy het gekyk om in die harde stem van die Here toe is hy in die priesie net so verby gegaan. Wanneer jy luister na Adam en Eva toe die Here in die tuin van Eden doen, toe het die Here ook in die aand gedruis gemaak en die wind van die aand gedruis en hulle het geweet die teenwoordigheid van die Here is daar. So daarom moet ons sensitief word om te hoor, Sondag gaan ek praat oor en ore in jou hart, om in werking te kom met dit wat die Here wil bring vir jou. Want ek en jy het ore wat hoor, en ek en jy het oë wat sien, want die Gees van God lewe binne in ons. En as ek 'n amen kan kry, sal ek dit vat. Maar hy is inlewend in ons, hy is inwerking in ons, hy bring alles in ons is tot vir sy voordeel. Daar's niks wat die Here met ons doen, wat nie vir sy voordeel. Ons is gered vir sy voordeel. Daarom wil hy ons gebruik ook vir sy voordeel. Amen. So hoor wat sê die woord van die Here. Hy sê, en toe Elia dit hoor, het hy sy gelaat met sy mantel toegedraai, uitgegaan, en by die ingang van die spelonk gaan staan, en daar kom 'n stem na hom toe wat sê, wat maak jy hier? Wie was al daai plek al gewees? Die massiewe oorwinning. 400 Baalprofete. Dis tot niet gemaak. Die grootste oorwinning ooit. Die Here God antwoord met vuur. Die hele altaar is leeggemaak. Roep julle God, het nie gekom nie, maar kyk, my God gaan antwoord met vuur. Gooi 7 maal water, gooi 7 maal klippe, gooi 7 maal dit, gooi, want my God gaan antwoord met vuur. Die volgende oomblik vind Elia hom waar hy weghardloop, en hy weghardloop vir Jezebel, en sê soek sy lewe. En daar kom die Here op en sê, dis oké. Ek was op by daai plek gewees. Ek was op by daai plek gewees waar die Here kom en hy sê, hey, hoekom lyk jy so? En dis 'n sagte stem wat praat, maar jou hele wese binne kan weet, jy het nou te doen met 'n lewende God. Kom aan. Dit gaan nie oor die sonde nie. Dit gaan nie oor dit wat jy verkeerd gedoen het nie, want God haat nie mense nie. Hy haat wel sonde, maar hy haat nie mense nie. En hy is nie hardhandig met mense nie. God is nie hardhandig met niemand nie, maar hy kom met 'n sagte woord en hy sê, ek is lief vir jou. En 'n hele mense innerlike wese word verander, want daai stem is ongelykbaar met enige stem. Wanneer hy praat, jou hele liggaam reageer op dit. Halleluja. Wat is die innerlike getuienis? God praat nie soos met ons met ander praat nie. God spreek van sy gees na ons gees, sagte stem. Wat luid genoeg is om te weet, dit is die Here wat praat. To be prompted by the Holy Spirit. To be brought to a place of realization. Die innerlike besef, sonder woorde. Partykeer is daar nie eens 'n skrif betrokke nie. Partykeer is daar nie eens 'n lied betrokke nie.
Daar is nie eens 'n Bybelvers betrokke. Daar's nie 'n profesie betrokke. Net die teenwoordigheid van die Here openbaar aan jou en jou naaktheid van wie jy is. Weet jy, ek is maar net 'n mens voor 'n lewende God. Maar hy praat nie soos mense met ons praat nie. Mense sê ek wil 'n verhouding met die Here hê, dat wanneer hy praat kan ek reageer. Dis presies hoe dit moet wees. Maar jou verhouding met die Here gaan wees, dit gaan nie soos met 'n mens wees nie. But it's not going to be a dislike and a like. Die Here het een doel vir ons en dis om ons 'n opdrag te gee en om ons 'n bevestiging te gee. Want ons daar vir sy diens. Die Here gaan nie vir jou sê hoe great jy is nou hier. Come on. Kom kind van God, die Here gaan nie nou vir jou sê hoe goed jy is nie. Maar wanneer jy reg is, gaan hy sê jou vertroubare en ere diensknegt. Ek het jou op jou vertrou en jy was eerbaar. Hy sê goed, kom, ek gee vir jou die kroon van die lewe. Dan gaan ons al ons danksegging en erkenning gaan ons kry by die Here. Come on. Sê bietjie amen. Amen. Dis nogal 'n eensame pad beteken, want ons soek die Here se goedkeuring. Sy goedkeuring is in sy woord. Daar's mense wat stry om goedkeuring te kry, om te weet, is ek okay? Die woord van God meet jou aan alles aan wie jy is. Tussen daai bladsye is jy. En ek. Nie een van ons het dieselfde nood, nie een van ons het dieselfde help. Maar iewers tussen hierdie bladsye is jy. Jy moet hom gaan vind. Jy moet die woord gaan soek wat die Here spesifiek vir jou wil gee vir 2020. Jy moet dit gaan soek. Dis goed om by die kerk te wees. Dis goed om by die inkoms, dis goed vir livestream, dis goed vir alles wat ons hoor. Maar dis ook goed vir jou as 'n kind van God, wanneer die Here God direk met jou praat. Wat 'n bevestiging is dit. Dit sit jou op 'n plateau, man, jy is lustig daar om die duiwel in net te jaag en dinge te doen vir die Here, want hy wat die stem van God het in jou ingespreek. Job 37 vers 5 sê, hoor die woord. Hy sê God donder wonderbaar met sy stem. Maar hy doen groot dinge wat vir ons onbegryplik is. Yo, dis 'n thunder in God. Maar hy selfde God kom doen dinge dat ons moet wegloop en sê groot dinge wat vir ons onbeskryflik is. Onbeskryflik. Onbeskryflik. Jy loop weg en dink, het die Here, hoe het dit gebeur? Hoe bring die Here die twee by mekaar? Hoe bring die Here die aanbid? Dan staan jy verstom hoe die Here dit gedoen het. Maar dit kom deur sy stem. Kom deur sy stem. Jy kan kyk na die skepping, jy kan kyk na die 7 dae van die aarde skepping, jy kan kyk na alles wat volmaak gedoen is in die Here. Dan kom ons vanaand, dan twyfel ons oor 'n klein saakie. Ons twyfel, ons val van ons kroontjie af en ons sukkel. Nee, kerk, ons kom terug met 'n nuwe lockdown. Lockdown never took nothing back van jou af. Lockdown het ons kom bewys dat ek en jy 'n akkurate oor het om te hoor wat die Here wil doen. Lockdown het jou 'n geleentheid gegee, 40 dae, om stil te word voor die Here. Lockdown is not shutdown. Lockdown het ons net kom wys hoe nodig ons die Here het. En ek wil sê, lockdown het 'n wonderlike ding by jou hart kom doen. Jy kan dalk nie by die kerk wees nie, maar die kerk is nou by die werksplek en die kerk bring 'n oes in sonder om hier te kom sit, sonder om die klank aan te sit. Hier begin die koninkryk van God die kerk uit te brei, want ons is nie by mekaar nie. Ons is nou in die markplein gedwing om te kan praat oor die woord van die Here. So is daar negativiteit oor lockdown? Ja. Daar is nie 'n klank nie, daar is nie klank aan nie. Vir 40 dae is die kerk nie gebruik nie. Maar die voordeel is fokus, verandering.
It's not about me, it's about him. En hoe meer ons Jesus in die fokus het, hoe meer ons Vader, God in die fokus het, en hoe meer ons die Heilige Gees van God in die fokus het, hoe meer gaan ons verander van gedagte, om soos Christus te lyk. Halleluja. Want as jy opgelet, dit gaan nie meer oor ons nie. Dit is raar, dit gaan nie meer oor ons. Ek kry ontsettend minder oproepe wat gaan oor pastoor ek. Inteendeel, ek vang dat die lockdown anders, ek het nog nie 'n oproep gekry wat gesê dit gaan oor ons nie. Elke oproep wat ek gekry het, gegaan het oor iemand anders wat hulp nodig het. Maar nie oor die gemeente nie, en ek dank die Here. Ek dank die Here vir die extra 100 mense wat by Facebook aangesluit het en by die gemeente wil inskakel. Ek dank die Here vir geleenthede wat ons nooit gehad het in die verlede, nou skielik vorentoe gekom het tot die voordeel van die Here. Amen. Ek kom en sê in Romeine 8, 14, 15 en 17 sê die woord van die Here dit. Hy sê, want almal wat deur die Gees van God gelei word, is die kinders van God. Almal wat deur die Gees van God gelei word, hulle is die kinders van God. Wie het vir jou dit gesê? Die Here kom bevestig die Heilige Gees. Die Heilige Gees het gekom en kom bevestig dat ek en jy 'n kind van God is. Amen. So is daar 'n twyfel, is ek 'n kind van God, is ek 'n kind van God? Glad nie. Waarom? Want ek het 'n bevestiging in my hart van die Heilige Gees van God, die stem van God wat bevestig, jy is myne. Halleluja. So daar's geen twyfel, nou is ek of is ek nie, ek is 'n kind van God, my fondasie is reg gebou. Hy sê, kinders van God, want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees, maar julle het ontvang 'n gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep Abba Vader. Die Gees self getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is, en as ons kinders is, dan ook erfgename van God en meer erfgename van Christus, as ons naamlik saam met hom lei, sodat ons ook saam met hom verheerlik kan word. Deur wat? Deur dit wat hy sê oor jou en oor my. Ek en jy is 'n erfgenaam en mede-erfgenaam van Jesus Christus. Wie het dit vir jou vertel? Die Gees van God het jou kom openbaar kom gee. Gaan lees weer Efesiërs 1. Ons het laas week dit gedoen. Gaan lees dit van vers tot 13 tot vers 23. Gaan lees wat sê Efesiërs 1. Wat hy sê oor jou, wat hy sê oor my, wat hy in ons hande insit. Hy sê dit vir ons. Hy sê dit vir jou, my kind. Dit is wie jy is. Hy sê dit is wie jy en ek is. Dit maak dit anders. Dit maak dit 'n realiteit. Want die stem van God bring vir my plek. Hy sit my nie op plekke waar ek nooit kon dink ek kan wees nie. Want altyd dink ons is nie goed genoeg nie. Come on. Die duiwel wil nie hê jy moet glo dat jy 'n erfgenaam van God is en 'n mede-erfgenaam van Christus. He doesn't want you to grow. He doesn't want you to develop. He doesn't want you to understand the revelation of God. He doesn't want you to proceed in the goodness of God. He doesn't want you to become a co-worker of Christ. He doesn't want you to develop as a man and a woman of God, proceeding to maturity as being sons of God, full of the power of God. And this die uitroep wat God uitroep en sê, come on, my sons and my daughters, Romeine 8, 19 tot 21. Hy sê, come on, you are the people of the earth. En hy roep jou. Hoe kan 'n mens weet of hy die plek? Hoe kan 'n mens weet of hy in die plek? Is om te weet, dit is die Here wat met jou praat. Hey, moenie jouself onderskat met plek in die Here. Want jy sien iemand anders is meer deeglik met dit wat hulle praat, dit wat hulle dink ons, wow, ek kan nie wees soos hulle nie.
Jy is absoluut reg, jy kan nie. Want jy is 'n oorspronklike. You don't want to be a copy. As jy sê, ek kan nie soos daai persoon wees, het jy al reeds gefaal. Want jy wil nie soos daai persoon wees nie. Jy wil net jouself vir jou Vader wees. En vir jou Vader sê, Here, hier is ek. Want ons meet mekaar. Nou, die vrouens is nie so, ek kyk, al wanneer 'n vrou meet is dat 'n ander vrou in die vertrek inkom en sy het die hoë hakke aan en hy donker sykouse en sy het hy kort rokkie aan en al die vrouens sit daar en sy is dalk 5 jaar jonger en sy kom ingeluk, al die vrouens, al die naels is uit. En kyk hier, Judy, kyk na daai hakke, kyk na daai sykouse, kyk na daai kort rokkie. Maar mans is nog erger. Mans kyk mekaar soos leeu mannetjies. Ek wonder wie is die sterkste in hierdie groep. Ek wonder wie is die sterkste. Ek wonder wat sal hy nou doen. Ek wonder wat sal hy nou doen. En dit het ek gekry van laerskool, hoërskool, army, werksplek, en ek is nou 'n ou man en ek kry dit nou nog. Dis mensdom. Maar as jy die stem van die Here gehoor het, en die Here het bevestig in jou hart wat hy jou gesê het, man, hy kan die sterkste man op die aarde wees, it doesn't bother me. Hy kan die mooiste man, die grootste man, die maagste man, die grootste man, it does not bother me. Want my foundation, my fondasie is gebou in Christus. Ek het gehoor, hy het gesê, jy is myne. Niemand sal jou uit my hand uitgee. Jy is geënt in my hand. Hey, as ek my hand oopmaak, sien ek jou en jy is vir my so kosbaar, so waardevol, so niks kan jou uit my hand uithou. En dis die waarheid. Weet jy, dit bou selfbeeld. Weet jy, as jy die stem van die Here gehoor, as jy in jou binnekamer ingaan om te bid, jy het so 'n bravaan, jy is so vol van die vuur van die Here, want God spoke to me. God, die Here het gesê, sy Gees het dit bevestig, die woord van die Here sê dit, en die Here het met my gepraat. As jy na hom dan toe gaan, kan jy hom enigiets vra. En jou verwagting, kyk jy sommer na die weer toe, en sê, Here, hier kom 'n antwoord. Hoekom? Want jy akkuraat gehoor. Daar's niks lekkerder, niks meer verfrissend as om 'n woord van die Here te kry en om af te kom lewe, akkuraat vir iemand. Daar's niks meer wat jou opbou as om akkuraat te wees met die woord van die Here. 'n Woord van die Here. Ek kan onthou jare terug, 'n paar jaar terug, elke keer as ek van die vroegoggend bidjie gekom het na die huis toe om aan te trek om werk toe te gaan, so Gladys daar lees of sy my sê, wat sê die Here vir jou? Onthou jy? Dis die man se reg. Nou, jy moet hoor hê, wat sê die Here vir jou? Dan kan jy nie sommer nou sê, die Here sê so, jy moet seker maak, jy het reg gehoor, want sê, jy oop die Heilige Gees. En so het elke een begin, ek kan maklik iets in die saak sê, so sê die Here, en sê, nee pastor, en ek stem nie saam, ek hoor dit nie so nie, man, ons almal is met die Heilige Gees. En dis wat het so mooi maak. Jy hoef nie te drama en te dramatiseer nie. Jy hoef nie by te kom las. Jy hoef net te sê wat die Here vir jou gesê het en lewens word verander. In Korintiërs 6:15 sê, hy sê, maar wie die Here aanhang, is een gees met hom. Wie die Here aanhang, is een gees met hom. Shortcut. Wie die Here aanhang, is een met hom. Jy hang die Here aan. Sê vir my, waar het jy gehoor, jy moet die Here aanhang? Jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart, met jou hele lewe, die hele verstand. Waar hoor jy dit? Jesus kom en hy sê, dis eerste verbod. Tweede woord, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En as jy daai twee, kan jy die Here aanhang, want dit is die natuurpad vir ons om te stap, om die goedkeuring van die Vader te hê. Maar dan kom die seun van God, hy sê dit vir ons.
Die invluistering van die Here in 1 Samuel 3 vers 9. Daarom het Eli aan Samuel gesê, gaan hê, en as hy jou roep, moet jy antwoord, spreek die Here. Moet jy antwoord, spreek die Here, want die knegt hoor. Moet jy vir hom sê, spreek Here, want die knegt hoor. Dat is 'n noodsaaklikheid vir jou om die Here te sê, spreek Here, dat ek kan hoor. Dat ek kan hoor. Come on church, spreek Here, dat ek kan hoor. Hoekom in jou verwagting? Samuel weet nie wat aangaan nie. Hy word gelei, hy word gestuur, hy word opgeroep vir 'n tyd soos hierdie. Maar Samuel weet, hy sê, toe Samuel geloop en op sy plek gaan lê, om wat te doen? Om die Godvrug, dit wat hy gehoor het, aandag te kan gee, sê, Here, hier is ek. Het jy al stilgestaan? Wanneer laas het jy stilgestaan? Die Here gesê, hier is ek. Ek by myself weer, ek sit myself weer op die altaar. Here, hier is ek. My hartklop is nie soos wat dit was. My begeerte om U te dien was nie soos wat dit was nie. Here, hier is ek. Laat my toe om te hoor. My ewige vir gebed, my ewige vir die woord, my ewige om mekaar te dien, my ewige vir die verlore wêreld. Here, dit het gesag. Ek is nie meer waar ek was nie, maar Here, hier is ek. Laat die knegt kan hoor wat U sê. Hebreërs 3:7 sê, daarom soos die Heilige Gees spreek, vandag het jy my stem gehoor. Vandag as julle sy stem hoor, wat is daai stem? Wat is daai stem wat ek vandag het jy sy stem gehoor? Wat is dit? Om te sê, Here, hier is ek. Die grootste beloning wat die Here wil verkry deur die evangelie, die goeie nuus van Jesus Christus, is vir die mensdom om vir hom te antwoord en om te sê, Here, ek hoor, hier is ek. Hy sê, vandag, as julle sy stem hoor, verhard nie jou hart nie. 2 Petrus 1 vers 18. Ek sluit af. Hy sê, hierdie stem het ons in die hemel hoor kom, toe ons saam met hom op die heilige berg was. Hy sê, hierdie stem het ons in die hemel hoor kom, toe ons saam met hom op die heilige berg was. Wat is dit? Wat is stem het hulle gehoor? Wat is stem het hulle gehoor, toe hulle saam met hom op die berg was? Wat het hulle gehoor? Wie kan onthou wat het hulle gehoor? Kan ek julle vertel? Die berg van die Here het hulle daar staan en die wolk van die Here kan oor die berg kom. En hier kom Moses en hier kom Elia uit die berg, uit die wolk uitgeloop om ontmoeting te hê. Hier kom die wet en hier kom die profeet by mekaar en het vergadering met Jesus, 'n gesprek met Jesus. En Petrus sê, hoor jy, dit is so lekker hier. Ek gaan sommer vir ons 'n paar hitte bring. Dus hy is sommer in die vlees. Kyk, hy is in die gees die mens. Jesus gelaat het verander. So is die heerlikheid, the glory of God. Terwyl hy vir Jesus kyk, die Bybel sê, sy gelaatheid voor hulle verander. Soos wat die teenwoordigheid van God afkom. Want ek is nou sê, hierdie gevoel, die teenwoordigheid, dit wat ek hoor van die Here, ek wil hier vertoef. Ek wil hier vertoef, ek wil hier bly, ek wil nie hier uitgaan. Here, dit wat ek hoor is vir my te kosbaar. I don't want to get out of this place. Dat was tye en dat tye wat nou nog gaan kom, wanneer jy in jou binnekamer ingaan, en jy het jou pen en jou papier, en die Here God begin so met jou te praat. As jy weet, kyk, gaan 10 verby, gaan 11 verby, en môreoggend staan jy op vir fris deurwat, omdat jy 'n ontmoeting met die Here gehad het. Weet jy wat sy grootste vrees? Ons is te bang om tyd te vertoef. Dit in geval die Here 'n paar ure van jou tyd gaan vat. Maar die klag is mos, jy het nie tyd. Nou weet jy wat doen jy? Jy stel jou werk 5 uur.
Jy sê jy werk maandag, dinsdag, woensdag en vrydag. Gee jouself af, Saterdag. Sondagmôre gaan jy in elk geval kerk toe kom, of streamline. So, jy kan ook die bed lê streamline as jy wil. Maar ek weet jy wil hier wees, ek weet almal wil hier wees, maar ons kan nie 5 dae op 'n slagpad. It's a challenge. Maar ons gaan wen. Amen. En as jy jou wekker gestel het, as jy 15 minute kort om wakker te word, maak jou oproep, maak jou werk dan 4:45 af. Nou, wie weet wat is 'n besluit? Ek neem 'n besluit. Het jy al mense gesien wat 'n besluit maak en kanselleer? Okay, so dan was dit 'n swak besluit. Maar as jy nou 'n eerbare besluit wil neem, dan stel jy jou werk 4:45. Dan moet jy nog 'n werker hê wat 5 uur afgaan en sê, nou weet jy opstaan. En dan staan jy op. En dan vat jy 'n tydjie. 1 hoofstuk, 3 verse, lees 'n bietjie. Vra die Here om die woord te openbaar om met jou te praat. En hier is die verrassing. Sodra die moegheid weggebreek het, die wil om terug te klim op die kussing, en jou verstand ryk word in hom, sal jy vind, jy sal daar bly van 5 tot 6 en jy gaan sê, time is up. Ek kan nie glo, waar is die tyd heen? Waarom? Want so straas die stem van God kom, is dit verfrissend. It's fresh. Partykeer wat ek sê, woe! Want ek weet almal staaf, kan jy nou dit doen, maar ek voel iets het nou gehappen. Jy weet, hulle sê, something happened. En dis om die stem van die Here te hoor. Sondag sal ons aangaan, laaste 1 Samuel 3 vers 9, daarom sê Eli vir hom, excuse julle, hy sê Jesaja 6 vers 8, sê hy, daarom hoor ek die stem van die Here wat sê, wie sal ek stuur, en wie sal vir ons gaan? Toe antwoord ek, hier is ek, stuur my. What a powerful word. Wat 'n ryk tyd in die Here. Kom ons staan 'n oomblik, kom ons staan net 'n oomblik, kom ons lig net ons hande. Sal jy dit vir my speel, brother? Daar is soveel dinge gebeur in die 2 maande. Om net jou hande net so op te hef en net vir Here te sê, Vader, dankie. Dankie, dankie, dankie. U is so awesome in al die wees. Sê vir hom, gee maar min. Kom ons sê vir hom, nie bang wees nie. Nie bang wees nie, vraag nie jou nie. Sê dit vir die Here vandag, ek het gekom met die Here te doen. Ek het kom te vertel hoe groot U is. Ek is hier om U te erken vandag, Here. Hierdie is ons bid hier aan. Loving Jesus. Loving Jesus, all that matters. Loving Jesus, all that matters. All that matters. Dis alles wat saak maak. Vader, ek bid vir elkeen wat hier staan. Ek bid vir elkeen wat gekom het vanaand, dat hulle die stem van die Here sal hoor, dat ons die stem sal hoor, duideliker en duideliker. Daar is 'n stem wat praat, daar is 'n stem wat ons roep, want die tyd is U se. Hierdie tyd behoort aan die Here. Ons verwag 'n deurbraak, Here, in elke faset van ons lewens. Ons verwag 'n dieper realm met U, want U roep ons vir hierdie tyd. Daar is 'n oorwinning, daar is 'n oorwinning wat behaal word. Ons weier om te lockdown. Ons wil vry wees in die Here. Ons wil die Here dien, gees en waarheid. Ons wil vry wees in U, Here. Ons wil vry wees in ons het gehoor. U roep ons, kom, staan op. Wie sal ek stuur? Wie sal gaan, Here? Ons is bereid om ons harte oop te maak, om ons beesies oop te maak, om geleenthede te skep, dat die Here iets wonders kan doen in iemand anders se lewe. We come, God, to a place. We come, God, to a place, Lord, of opening up our heart, opening up our mind, opening up our spirit, and saying, yo, to the Lamb of God.
We're coming to a place, Lord, where we're just opening up om te sê, ons erken U vanaand, Here, in die wondernaam van Jesus. Die onvergelykbare God. Sê bietjie saam, amen. Die naam bo elke naam. Die naam bo elke naam. Die naam bo elke naam. Libra da storbe gistra bahazur monde. Estaban gestu no shaketa bahazu. Loof die Here, loof die Here. En ons dank U daarvoor, Vader, in Jesus naam. Dankie dat ons hier kon wees vanavond. Dankie vir U beskerming. Dankie vir U liefde. Dankie vir U hand oor ons kinders en oor ons klein kinders. Dankie Here dat U die engele gaan ons bevel gee. Dankie U omvou ons met U liefde en met U genade. Ons dank U daarvoor in Jesus naam. In Jesus naam. En ek wil vra vanaand vir U, as jy nog nooit jou hart vir die Here gegee het, en jy is op 'n plek in jou lewe vanaand waar jy besef, ek is alleen. Ek weet nie wat ek moet doen nie. Jy praat van die stem van die Here, maar ek vra die Here vanaand. Ek roep na die Here vanaand. My vriend, ek wil vir U sê, al wat jy doen is, kniel voor die lam van God en erken Jesus. Erken hom as jou saligmaker en jou Here. Erken Jesus as die een wat bande breek en jou vrylating gee. Erken hom as die een wat jou vergifnis gee van elke sonde wat jy gepleeg het. Onthou, as Jesus in jou lewe kom, verwyder hy al jou sonde deur jou belydenis. Wanneer jy sê vir hom, Here Jesus, ek kan myself nie red nie, maar U kan dit doen. Vanaand is jou beurt. Vanaand is jou beurt. Ek gee jou my selfoonnommer. My selfoonnommer is 082 414 4691. As jy verder raad nodig het en leiding nodig het, voel vry om my te bel. As jy ernstig is met die Here, voel vry om my te skakel. My nommer weer 082 414 4691. Want die Here red, die Here vergewe, die Here maak vry, die Here maak los. Kan God voorsien? Kan God voorsien? Kyk op en aanskou, soos Psalm 121 sê, my hulp kom van die Here, want my oë kyk hoog op na die berge, my hulp kom van die Here, die skepper van hemel en aarde. Ek sê vir jou, die Here is lief vir jou. Die Here is lief vir jou. Vir elkeen wat hier staan, die Here is lief vir jou. Come on, die Here is lief vir jou. Elkeen wat hier is, al voel jy wat, die Here is lief vir jou. Hy het sy lewe neergeleef vir jou en vir my. Ons loof sy heilige naam. Ons loof sy heilige naam. Amen. En amen.